Goeiemôre. Ek hoop jy het sover 'n lekker week gehad. Ons trek hier na die einde van die week toe. En ek hoop jy het genoeg stilte tyd gemaak en stil geword om na te dink oor ons tema van die week. Ek is nie volmaak nie, maar ek is goed genoeg. Ek wil vanoggend saam met jou verder dink en miskien so 'n bietjie op 'n ligter noot vanoggend hierdie donderdag aanpak. Ons was so jaar of wat gelede op 'n wildsplaas en daar die wildsbewaarder vir ons interessante dinge vertel van die groot olifant en hoe die olifant deur die bosse loop en die gras vreet en die bome breek. En dit doen hy om groei te gee, ook aan die natuur, as hy die gras vreet en daar moet nuwe gras uitkom. En in dieselfde asem wys hy vir ons die klein miskryertjie, wat die bolletjie mis aanrol wat hy moet bewaar vir die winter. En so vertel hy vir ons hoe belangrik is daardie klein miskryertjie om te help dat die ekosisteem ook goed funksioneer. Dis wat ek vanoggend met jou wil deel. Maak nie saak hoe jy voel en waarmee jy besig is nie. Partykeer voel jy soos die groot olifant wat sê ek is groot en sterk en ek maak 'n verskil in die lewe en almal sien my. Ek is goed genoeg. Maar soms voel ek en jy soos die miskryer, dat ons besig is met die strooi van die lewe en ons maar net elke dag dit moet opvreet en moet aangaan. En dan wonder ek, is ek goed genoeg om dit elke dag te doen? Net soos die olifant en die miskryer deel is van God se groot wêreld, so sê hy vanoggend vir my en vir jou, ek en jy is goed genoeg. Of ons die groot olifant is, of die klein miskryer. Dink gou aan die beeld wat Paulus gebruik daar in 1 Korintiërs 12, as hy sê die liggaam het baie dele, die sterk dele, die hande en die voete, maar ook soms die onbetaamlike dele, die klein dele, wat hy met groter sorg versorg. In God se liggaam is elkeen goed genoeg. Maak nie saak waarmee jy besig is, wie jy is en waarmee God jou geseën het nie. Glo dit, jy is goed genoeg. Kom ons bid saam. Here, as ons nadink oor ons beeld van die olifant en die miskryer, dan voel ek soms groot en sterk. En soms voel ek of ek nie eers bestaan nie of niemand my raak sien nie. En of ek maar net besig is met die sloerwerk van elke dag. Dankie dat u my leer. Ek is goed genoeg. En daarom help my om hierdie dag, hierdie donderdag, te doen wat ek moet doen. Besig te wees met dit wat u op my pad bring. En dat ek dit met oorgawe sal doen. Omdat ek in u oë goed genoeg is. Amen.